kinders, het gaan beter met mama. Soos Pieter sê, die steekpad voor en toe, sonder pad. En hoe het jy geslaap straat? Ek het goed geslaap, die pijn gehad en ook die naar. En die naarheid is nou oor? Wonderlik, so. Is daar verpleegster, wat is haar naam? Joey? Tandi. Tandi. Ja. Sy is nogal goed, nee? Ach, sy is prachtig. Sy was weer so goed vir my in die nacht. Ja. En die, jy voel nie eindelijk die heep op jou met my. Nee. Die pijn is talig onder beheer. Ja, so onder beheer. Hulle gee elke 6 uur vir my pijn. En hoe lang ga jy nog so by die high care bly, het hulle vir jou gesê? Ek dink, dokter sal vandag sê, ek gaan uit. Ek dink so, dat ek weer fysio kan kry. Hoe? Die fysio's kom nie hier. Dan sal dokter Retter seker weer later vanoggend te draai maak. Ja, hy sal. Ek kom elke dag. En jy het gesê, jy het nou een grapje? Ek het nie. Het jy alweer vergeet? Ja, ek het nie grapjes. En so vannacht is donderdag, wat jy het gesê, daar kom een klompie mense kuier vir jou? Nee, vandag kom niemand. Is net ek? Ja. Damn. En miskien Marie. O ja. Marie was gestrand hier so gewees. Marie. Ja. O, die vriendin Marie. My dochter. O, die dochter. Ja. Ek denk sy sal weer kom, want ek is gestrand toe sy kom, want ek dan nie slaap kom. Ja, gestrand was maar een bietjie rof geweest. Ja. Maar al die probleme is nou oor. Hulle splinter nieuwe sexy. En dan wat nog? Jy het nou lekker geëet, kyk die groot ontbijt. Ja, gaan nie alles opeet. En ja, jy het nou nog ouds opgestel. Ja, en thee. Nie my thee gesloot, want ek het my thee ook gemis. Ek het dwars thee gesloot. Is dat nou goed, hè? Ja, klaar. Ah. Dank u. Hoe goed is jy goed geslaan? Ja, nee, het is jy goed geslaan, dus jy krijg vir die volgende dag. So, mama hoop om iewers, dalk op my verjaarsdag, is ek in die hospitaal, weet nie waar ek is nie. Wanneer van jaar jy? 10 Mei. Ja, waarskynlik. Het gaan nogal een vraag is, waar is ek die tyd? Ja, nee, van hier af is net afdraan. Ja, gelukkig. Free will. Oké, okay, met daai uit, met daai bomshell, oor en uit. Oor en uit, mooie dag vir julle, lief vir julle. Klaar. Klaar, mooi so.